Soos menige oggende wat ek kom stap op die strand, tel ek baie keer sommer 'n klippie op en dan skryf ek iets daarop wat op my hart kom en dan sit ek dit daar in my kantoor. En dit is vir my so mooi toe ek vanoggend hier op die strand kom stap. En ek sien hierdie klippie, toe sê ek, Here, wat is dit vanoggend? Wat wil U vanoggend vir my sê? En dadelik kom in my hart op, die Here is my rots. En Psalm 18 vers 3 sê, die Here is my rots, my bergvesting en my redder, my God, my rots by wie ek skuil. En ek gaan definitief vandag op hierdie klippie Psalm 18 vers 3 skryf en hom daar in my kantoor sit. En mag die Here sommer vandag ook jou rots wees. Hy is die fondasie van ons lewe. Hy is die een wat die standvastigheid in ons lewe gee. As die wêreld rondom ons wil laat wankel en wil laat struikel, dan is Jesus ons rots. En mag die Here sommer net vanoggend vir jou bemoedig dat jy sal vas staan en sal vashou en jou voete vasgeanker sal wees op die rots Jesus Christus. En mag jou dag sommer baie geseënd wees in Jesus naam.